Hey vrienden, baie baie welkom weer so in hierdie prachtige dag, vrijdag, ten die einde van die week. Kom geniet hierdie paar oomblikke saam met ons net so met hierdie bietjie oordenking vandag. Ons maak klaar met die wenke wat die Here Jesus vir sy disippels gee daar in Matteus 5. Dit kan so in die Bybels nader trek as jy wil of jou selfone gereed kry. Kom land dan eers so na hierdie week, kom ons wees rustig. Kom geniet hierdie oomblikke saam. Kryf jou bietjie koffie, ons nou weer terug toe. Nou het julle een bykie rustig geraak, so vast nou een bykie muziek geluister. Ek en Wendy is nog hier by Tafelberg, ons het nou julle sal onthou, ons het by sy nebel gewees. Ons het daar by die kanonne draai gemaakt, ons kon nou net ingaan daar nie. En ons is nog steeds hier by Tafelberg, een prachtige dag in die kaap, as ek julle paar foto's wees. Ons het hier in die einde van die pad gekom, as jy daar by die kabelspoortjie verby gekom, het hulle so op locatie, ek het julle gewees. En hier achter my is daar so waterval, wat raas, ek hoop net raas te veel nie, mense kom nog nie voorbij, baie fietsryers en so, en nou kan ons steeds vir oomblik een bykie net rustiger raak, en ek wil graag iets hier met julle deel, ook rondom die wenke wat die Here Jesus vir sy disciples gee daar in Matteus 5. Ons het pas gelees van die wat rein van hart is, en die vredemakers. Die laaste ene is, die geseend is die wat vervolg word, omdat hulle doen wat reg is, want aan hulle boor die koninkryk, van die hemel en dan natuurlijk vers 11 geseend is die van julle mense te wille van my beledig, vervolg of valslik en valslik al wat sleg is van julle sê, dan sê wees bly en verheug, want julle loon is groot in die hemel en hulle het immers die profete voor julle net so vervolg. Dan het die Here Jesus Christus om aan ons openbaar en ons word gered, God red ons, dan verander ons leven van een donker ervaring, altyd bekleierig wees, dwars wees, negatief wees, donker wees, of verander jy ons in mense van die lig, dis die koninkryk gedagte. Hy lei ons in die koninkryk in, en hy gee ons in al die wenke wat hy vir ons gegee, wat ek nou vir julle so rikkie terug vooraf net gewys het. Ek kan gerus en kyk na die video's in die hele reeks. En dan kom daar net so waarskuwing en sê, die mense gaan nie daarvan hou nie. Mense hou nie daarvan dat ons God dien nie. Want het laat ons uitstaan dikwels soos die spreekwoordelike seer duim. Dis een steen, dis aanstoots, as ek daai woorde kan gebruik. Mense hou nie daarvan dat ons vergewe nie. Mense hou nie daarvan dat ons vredemakers is nie. Mense hou nie daarvan dat ons verdraagsaam wees nie. Hulle wil jy sê, ons moet aanval, ons moet deelneem in die oorlog en deelneem in die kwaad. Ek kan onthou dikwels in my lewe, het ek nie noodwendig actieve verwerping en vervolging ervaar nie, maar jy ervaar dat jy so'n bietjie wegstoot. Betek jy so'n bietjie alleen, Here sê, geseend is jy. Mag die Here vir ons sien dat ons toch wees dat een ligge baie speciale plek is, waar ons wandel met die Here, waar ons sy liefde ervaar en sy genade ervaar, en waar ons beleef hoe dat hy vir ons losmaak van hierdie donker deel van ons leven, en ook die leven die moeite werd maak. Hy sê die profete is ook so vervolg, die apostels is net so vervolg, hulle is doodgemaak. Hulle het nie daarvan gehou om te sê, ons moet vredemakers wees, en ons moet lief wees vir mekaar nie. Ons wil oorlog maak. Wat een wonderlijke boodskap, dat ons die voorreg het om te weet,
door die Here ons kon verlos, dat ons juist mense van die lig kan wees. Die Bybel beloof dat ons dan daardeur ook sal verstaan wat die koninkryk van God is. Mag sy naam groot wees as jy ook in jou eie hart, as jy verwerping ervaar as kind van God, kan nie bekommerd wees nie. Dit is een mooie belofte aan die Here, sal jou seën en is hy by jou staan. Kom ons bid net saam. Here, en so bid ons dat u vir ons die wysheid en die insig en die woorde sal gee wanneer ons vervolg word om vas te staan in die geloof in u. Dankie dat u ons vrygekoop het, dankie dat u ons 'n nuwe lewe gegee het. Dankie dat ons die voorreg gee, Here, om die goeie boodskap uit te dra. Kom seën ons, Here, dat ons getuie sal wees. Van nie dat u vir ons gedoen het nie, maar die genesing wat ons ervaar het en die blydskap wat ons hier kan beleef. Dankie vir die woord wat ek sê, daar moet vreugde in ons harte wees as ons vervolg word. Ons eer, Here, vir die genade dat u ons pad langs gekom het en ons harte kom aanraak het en ons nuut gemaak het. Ons is so dankbaar daarvoor. Amen. Ek weet nie of jy ongemaklikheid ervaar of jy by die skool is of waar jy ook al is. As jy uitstaan van die Here, dan stoot jy so uit nie. Verheug jyself in die Here. Dit is 'n voorreg om uit te staan vir die Here as ons dink wat hy vir ons gedoen het. Ons het hom verwerp en hy het steeds ons lief gehad. Mag die Here vir ons verder seën dat ons toch te midde van die uitstaan as kinders van God ook ander mense se lewens kan aanraak en kan wys dat is die moeite werd om kind van God te wees. Here seën vir jou waar jy vervolg word. As jy verwerp word, verheug jou daarin. Maar God ten minste het jou baie. Seën vir julle tot ons volgende week weer mekaar kom. Maar dan net altyd, soos ek mag sê, wees lief vir die Here, want hy is lief vir jou. Dankie dat julle hele week saam ons kom loop het. Ons maak nou klaar met Tafelberg. Volgende week is al weer nuwe verrassings. Seën, alle seën vir julle. Mag julle die kosbare tyd nodig hê vir die Here. Totsiens.